Dis die werk wat ek vandag doen. Ek lei mense op om 'n mooi pad met sataniste te stap. Ek dink liefde oorwin baie dinge. En dis hoe ek vir Rian Swiegelaar ontmoet het en hoe hy my vervolg het. En hulle moes my vernietig het en ek het net gesê ek gaan jou lief hê en hy het niks daarvan gehou nie totdat hy 'n God encounter gehad het. Natuurlik weet ek vandag dat God in wonderbaarlike maniere werk, gewoonlik agter die gordyne, hou ek van om te sê. So dit was net vir my weer eens 'n bewys van hoe God werk as mense gered word. En ek weet wat dit is en ek weet hoe dit voel. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die geeste in die lig. Ek en Adele help mense om uit satanisme uit te kom. Na ons gesien het dat hier 'n groot gaping is om die werk te doen, het ons besluit om 'n ministry te begin, Deliverance Hub. Oor die werk wat ek en Adele doen en omdat ons so uitgesproke is, kan ek verstaan dat ons 'n bedreiging vir sataniste is. Dis belangrik om te onthou, ek was 3 jaar terug nog steeds 'n satanis gewees. So omdat ek onlangs self was, ek verstaan wat 'n bedreiging hierdie is. Ek het al baie gevrees vir my lewe voordat ek tot bekering gekom het en nadat ek tot bekering gekom het. Ek gaan altyd mense hê wat glad nie van my hou nie en sê alles wat ek sê is 'n leuen, en dan gaan jy daai mense kry wat sê ek hoor jou hart en ek sien jou vrug.